Goeiedag Afrikaanse Christenvriende, welkom terug by my kanaal. Ek is Dr. Ferdy Mulder, ek gee regtig nie om oor titels nie. As jy 'n Christen is en jy is besorg oor die kritiese teologie wat besig is om die kerk groot skade aan te doen. As jy 'n predikant ken wat worstel, as jy teologie studente ken wat worstel, as jy lidmate ken wat worstel omdat hulle deur die kritiese teologie geboelie is of gekonfronteer word, wil jy nie graag hierdie YouTube kanaal vir hulle aanstuur om hulle ook te bemoedig nie. Ek is besig met 'n reeksie oor kritiese teologiese mites en dit is dinge wat ek verstaan as dinge wat die kritiese teologie vir ons opdis of persepsies wat behoudende Christene baie keer intimideer. Verlede week het ek gepraat oor die eerste mite, vandag praat ek oor 'n tweede algemene mite en dit is hierdie persepsie in die akademie of by kritiese kweekskole, dat die kritiese teologie maak erns met die wetenskap, hulle is rationeel denkend, hulle werk met objektiewe wetenskappe en konservatiewe Christene is subjektief, hulle is oneerlik, hulle vat nie die wetenskap ernstig op nie en hulle geloof is gebaseer op losse skroewe. So dis hierdie persepsie dat as jy 'n intellektualis in die akademie is, by 'n kritiese universiteit, dan werk jy rationeel met jou denke en jy het integriteit en as jy nou behoudend is, dan is jy nou 'n tweedaanse Christen en jy bou jou geloof op allerhande subjektiewe standpunte en goed. Nou, ek wil vandag hierdie persepsie aanspreek met twee persone wat min gewone Christene sal ken. As jy in die akademie is, behoort jy al van hulle te gehoor het. Die eerste ene is hierdie ou, Albert Schweitzer, beroemde Duitse kritiese wetenskaplike. Die tweede ene, miskien het jy nog nie van hom gehoor nie, J. Gracham Machen. Ek het nog nooit van hom in my teologiese opleiding enige voorgeskrewe werk gehad nie en ek beskou dit as 'n tragedie. Hy kom uit Amerika uit, van Princeton af en die Here het hom ongelooflik ook gebruik. En ek wil hierdie twee ouens vandag gebruik om vir julle te illustreer wat 'n strooipop dit is as die kritiese teologie sê dat die kritiese teoloog werk objektief en rationeel en behoudende teoloog is subjektief en hulle neem nie die nuutste wetenskap ernstig op. Nou goed, kom ons begin met Albert Schweitzer, wereldberoemde akademikus, ek het in Durham navorsing oor hom gedoen, hy het orgel gespeel, hy het 'n mediese dokter geword en later mos 'n sending dokter geword in Afrika, maar hy was berig en beroemd hoofsaaklik oor sy boek oor die historiese Jesus. Prof. Andries van Aarde, hulle is mal oor hom, Marcus Bok van die Jesus Seminar, John Dominic Crossan, hulle beskou hom as een van die, as nie die heel belangrikste historiese Jesus wetenskaplike nie. Ek het gister geluister na Marcus Bok wat sê, hy is die nummer 1 historiese Jesus akademikus die afgelope 100 jaar en almal moet Albert Schweitzer sy werk oor die historiese Jesus lees. En ouens skryf vandag nog boeke oor Albert Schweitzer se boek oor die historiese Jesus. Nou kom ek vertel net vir julle wat het hy oor die historiese Jesus gemaak. Hy het 'n boek geskryf wat in 1906 verskyn het, The Quest for the Historical Jesus, die date het 'n ander benaming gehad, en in hierdie boek het hy geargumenteer dat Jesus was 'n apokaliptiese messiaanse profeet, en hy het gehoop dat hy die koninkryk van God gaan realiseer met sy lewe en sy bediening en wat hy gedoen het. En toe het Jesus misluk. Dit wat hy gedroom en gehoop het hy gaan doen, het nie gerealiseer nie. Hy het ook in die boek dan nou die vorige historiese Jesus navorsing wat terug gaan na D.F. Strauss en Samuel Remaris geplot en aangetoon dat dit was alles foutief geweest. Maar toe het hy self dan nou 'n nuwe historiese Jesus probeer konstrueer en 'n klomp ouens het sy werk nou daaroor gelees. Die ding wat jy nie weet van Albert Schweitzer waarskynlik nie, en ek het 'n klomp dokumentêre gekyk van die boeke gelees, is die volgende. Hoor nou mooi wat gebeur met Albert Schweitzer. Hy is 'n tweede jaar teologie student. Hy woon nie al sy klasse by nie. En hy gaan eendag sit onder 'n boom, of het was 'n grasperk. En terwyl hy daar is, lees hy Matteus 10.
En hy lees waar Jesus skrywe oor 'n vervulling wat gaan plaasvind te profesie. En dit is Matteus 10 vers 23. Dit verseker ek julle, julle sal sekerlik nie klaar wees met die dorpe van Israel voordat die seun van die mens kom nie. En soos wat hy dit lees, sê hy vir homself, Jesus het hier 'n voorspelling gemaak wat nie waar geword het nie. En dit lyk vir my die biografie wat ek gelees het, dat hy vir 'n oomblik ongemaklik is daaroor en dink maar, dit is nou 'n insig wat hy het wat nou problematies is. En raai wat gebeur. Hy onthou as kind, hoe sy ma vir hom gelees het, uit 2 Korintiërs 13 vers 8. Ons vermag niks teen die waarheid van God nie, maar wel alles vir die waarheid. En wat gebeur is, daai teks in 2 Korintiërs 13 vers 8, sus sy gewete, laat hy nie meer skuldig hoef te voel, deurdat hy nou sê, Jesus het nie daardie profesie vervul nie. En hy sit daar op die grasperk as 'n tweedejaars student, en hy plot sy hele loopbaan daar uit, en die boeke wat hy gaan skryf. En dan sê die biografie, van toe af het hy baie min klas bygewoon en hy het net gaan skryf en klomp boeke op mekaar gaan pak en lees in sy studeerkamer, in sy koshuiskamer en by die biblioteek. En daardie moment wat hy eksistensiële, emosionele, amper soos 'n charismatiese teks buite konteks is wat hy gebruik het vir sy hele projek, word nou beskou as hierdie ongelooflike historiese Jesus boek wat vir 100 jaar so groot invloed gehad het, maar het gaan terug na 2de jaar teologie student wat 'n versie pluk uit Paulus om sy waarheid vir sy boek 'n realiteit te maak. En nou is die interessante ding, ek kan vir julle pakke en pakke boeke van kritiese teologie wat sê Albert Schweitzer was verkeerd 100 jaar later. En hy word beskou as hierdie reus deur die Jesus seminar en deur 'n klomp kritiese teoloë. Nou, kom ons gaan na J. Gretchen Machen toe. Soos ek vroeër gesê het, ek dink is 'n tragedie dat ek as teologie student vir 6 jaar teologie studeer het en nie een paragraafie was ooit voorgeskryf van J. Gretchen Machen. J. Gretchen Machen was 'n briljante student. Hy het Grieks-Romeinse klassieke studies gedoen in Amerika. Hy was by 'n privaat skool. Hy het by Princeton gaan studeer en hy is toe vir 'n jaar na Marburg in Duitsland toe. En daar was hy gekonfronteer deur die kritiese liberale teologie van die dag. Hy het 'n klomp beroemde professore gesien, van Harnack en 'n klompie ander, maar die persoon wat die grootste impak op hom gemaak het, was hierdie professor, Wilhelm Hermann. Nou, hy was die sistematiese teologie professor van Karl Barth en Rudolf Bultmann. Ek sal 'n volgende keer weer 'n bietjie daaroor praat. En hy was 'n eksistensie filosofie sistematiese teoloog. Hy het ook historiese Jesus navorsing in die begin gedoen en toe het hy besluit dat ons weet so min van die historiese Jesus en die historiese Jesus navorsing bewys net dat Jesus het nie wonders gedoen nie. Hy het byvoorbeeld nie in die letterlike opstanding van Jesus geglo nie. Hy het gesê al wat ons kan weet is dat Jesus het gelewe. Ja, hy het bestaan. En hy het sy geloof gebaseer op hierdie innerlike emosionele ervaring van Jesus. Klink het amper charismaties, nê? Hierdie pietistiese Jesus wat geestelik in my lewe 'n transformasie bewerk. Maar hy was so liberaal, dit is ongelooflik gewees. En Gretchen Machen sit in sy klas en is oorstel en aangeraak deur hierdie liberale professor. En amper het Gretchen Machen 'n disipel geword van Wilhelm Hermann. Hy gaan toe terug Princeton toe en die Here gryp in en help hom terug deur al sy twyfel. En hy kom terug by die Here. En die Here gebruik hom om pakke en pakke boeke te skryf, formidabele boeke wat hy die historiese kritiek ernstig neem en kritiese artikels skrywe op die hoogste vlak. Uiteindelik is Gretchen Machen skuldig bevind deur die PCUSA.
hy bedank by Princeton omdat die liberales die Board of Trustees oorgeneem het. Hy begin Westminster Theological Seminary. En vandag is daar meer as 700 teologie studente by Westminster Theological Seminary. Nou goed, kom ek vat dit so bietjie saam. Ons gekyk na Albert Schweitzer en na J. Gretchen Machen. En wat ek die afgelope 15 jaar keer op keer op keer opgetel het, is dat jy kry kritiese teoloë wat gereedskapstukke en methodes ontwerp om die geloof van die historisiteit van die verankering weg te neem van die betroubaarheid van die skrif. En dan word geloof gevoed en gebou op 'n subjektiewe emosionele koneksie of 'n verbinding. J. Gretchen Machen en ander behoudende Christene sê nee, die historisiteit van Jesus Christus, van die Nuwe Testament, is die anker en die fundament vir ons geloof. Jy kan dit nie van dit af losmaak. En ek wil regtig julle aanmoedig, die van julle wat werklik belangstel in hierdie goed, enige boek wat julle van J. Gretchen Machen in die hande kan kry, sal vir jou wonderlik wees om te lees. Dit was soos water van my siel, toe ek sy boeke begin lees het. Hy het byvoorbeeld 'n boek geskryf oor die maagdelike geboorte. Toe ek daai boek as 'n student in selfstudie op my eie na gaan kyk het, was ek verstom oor die gesofistikeerde detail en hoe hy in sy navorsing reg deur tot in die vroeë kerk gegaan het en al die teorieë geanalyseer het tot met die kritiese teologie. Formidabele akademikus gewees. Maar die mees beroemde boek wat ek vir jou wil aanbeveel, as jy wil 'n boek van hom wil koop, is sy boek Christianity and Liberalism. En ek wil net vir julle een sinnetjie in Engels skryf wat hy geskryf het. En ek dink dit is profeties waar van kerke wat krities teologies geword het. Hoor wat sê hy op een plek. If a condition can be conceived in which all the preaching of the church should be controlled by liberalism, which in many quarters have already become prepondered, then we believe Christianity would at last have perished from the earth, and the gospel would have sounded forth for the last time. My vriend, hoeveel kritiese kerke floreer? Hoeveel sendingorganisasies wat kritiese teologie toegelaat het, floreer vandag? J. Gretchen Machen is geskors van die Presbyteriaanse kerk omdat hulle geld weerhou het van die sendingorganisasie van die PCUSA wat liberale mense toegelaat het om sendingwerk te gaan doen. Mense wat nie in die uniekheid van Jesus glo nie, die opstanding van Jesus nie. Want hulle het toe 'n behoudende sendingorganisasie gestig. Daai sendingorganisasie het vandag meer as 30 voltydse sendelinge wat reg oor die wêreld sendingwerk doen. Die sendingorganisasie wat Albert Schweitzer uitgestuur het, the Paris Evangelical Missionary Society, het in 1971 hulle deure gesluit. My vriend, kom ons sê dankie vir die Here dat hy sy kerk bou en dat die kritiese teologie nie so objektief en rationeel is soos wat hulle voorgee nie, dat hulle baie keer ook met subjektiewe ervaring hulle. En baie keer het ek het opgetel is dit jong teologie studente hulle teorieë ontwikkel. En dan plot het hulle hele akademiese loopbaan en hulle weerspreek die gesag van die Here. En die Here het manne opgerig soos J. Gretchen Machen, wat vervolg is, wat geboelie is, wat uit die kerk gegooi is, wat deur die akademie vir die Here Jesus opgestaan het. En ek wil jou bemoedig en vir jou sê, daar is hoop. Die Here bou sy kerk en die poorte van die hel sal dit nie weerstaan nie. Dankie dat julle weer geluister het. As julle enige vrae het of voorstel, stuur vir my 'n persoonlike boodskap. Ek wil baie graag julle ouens ondersteun daar in Suid-Afrika. Baie dankie dat julle weer geluister het vandag. Volgende keer praat ons oor 'n derde mite van die kritiese teologie. Lekker dag vir jou. Totsiens.